Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn diens. Ek hoop nie jy raak nou so gewoond aan aanlyn kerk dat jy ophou droom oor die dag wanneer ons as Siloam familie weer fisies bymekaar kan wees nie. Ons sluit vandag die reeks af oor Jakobus, wanneer Theo met ons gesels oor Christenskap vir dummies. Kry sōlank jou notaboek en jou pen en maak jou Bybel oop by Jakobus 5. Onthou dat die Siloam kantoor slegs beperkte ure funksioneer en dat jy Isabel kan kontak tussen 9 en 12 op weekdae. Walking around these walls, I thought by now they'd fall, but you have never failed me, God. Waiting for change to still stand. This is
Shout to the Lord, all the earth, let us sing. The power and majesty, praise to the King. The mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. Joy at the work of your hands. Forever I'll love you, forever I'll stand. And nothing compares to the promise I have in you. Shout to the Lord. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. A power and majesty, praise to the King.
the mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Yes, and forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. We sing faithful you are, faithful forever you will be, faithful you are, and all your promises are yes and amen. Here, thank you that ons kan vashou aan u beloftes. Here, thank you that al kom die moeilike tye, al is die pressure op, bly u getrou. En ons kan vashou aan die woord. Die woord kan ons deurdra. Dank you dat u so getrou is in elkeen van ons lewens. Daar waar jy by die huis is, wil ek jou challenge dat jy vanoggend jou hart oopmaak dat die Here jou kan kom omferm, dat jy sy liefde kan beleef net daar waar jy is, en dat as die Here jou kom bewus maak van goed wat hy gesê het hy gaan doen, dat jy weet hy gaan dit doen. Hy gaan deurkom vir jou in enige situasie waar jy jouself bevind. Ons God is getrou. Ons God is goed. So, ons gaan verder hier sing en ek wil jou encourage om het saam met ons te bely vanoggend, dat God getrou is in al sy beloftes. Amen. Faithful you are. Faithful for it.
Goeiemôre vriende. Kan jy glo ons is by die einde van ons boek Jakobus en ek hoop dat jy hierdie journey saam met ons geniet het. Vanoggend gaan ons die laaste paar versies van Jakobus 5 hanteer en ek noem hierdie boodskap Christenskap vir dummies. Nou die van julle wat nou soos ek en ouer is verstaan dalk nie die tema nie, maar oral by CNA en die plekke kan jy boeke koop wat op dummies gerig is. Dis nou om dit eenvoudig te maak, hoe programmeer jy of eenvoudig, hoe verander jy 'n plug of wat ook al. Maar dis amper asof Jakobus nou sy papier het nou opgeraak en hy het nog 'n klomp goed wat hy gou wil sê voordat hy nou vir hulle tot sien sê. En dit lyk amper asof hy 'n paar karaktertrekke wil aanspreek wat in elk een van sy gemeentelede se lewens behoort te wees. En ek stem met hom saam. Ek dink hierdie goed hoort tuis in 'n Christen se lewe. So as jy jou Bybel of jou device het, kan jy oopmaak of aansit by Jakobus 5 vers 12 en ons gaan dan nou die laaste gedeelte van ons Bybelstudie hanteer. So ek praat met jou oor karaktertrekke van 'n Christen en punt nommer 1 wat hy sê daar behoort te wees, lyk dit vir my is integriteit. Die laaste gedeelte begin met 'n waarskuwing dat ek en jy as gelowiges nie 'n eed moet aflê nie. Nou kan ek net sê ek is nou 'n kommissaris van ede in die hoedanigheid van om 'n huweliksbevestiger te wees en dit was oor die jare nogal vir my 'n probleem want mense kom by jou en hulle wil 'n beëdigde verklaring aflê. Nou tot op hede is dit nog so dat die Suid-Afrikaanse regering vir jou ruimte skep dat jy nie nodig het om 'n eed af te lê nie. Jy kan 'n plegtige bevestiging doen, soos wat hulle dit noem. Jy hoef nie iewers jou hand op 'n Bybel te sit en te sweer nie. Jy hoef nie te teken en te sê ek beloof hierdie met 'n eed nie. Daar's ruimte vir jou om nie hierdie opdrag van die Nuwe Testament te oortree nie. Maar kom ons lees dit, hoofstuk 5 vers 12. My broers en susters, die belangrikste is dat julle nie moet sweer nie. Nie by die hemel nie, nie by die aarde nie, nie by enigiets anders nie. Sê net ja of nee en bedoel dit, dan sal julle nie veroordeel word nie. Van die ander vertaling sê, jou ja moet ja wees, jou nee moet nee wees. Full stop. Dis waaroor dit gaan. Nou hierdie, ek mag nie sweer nie. Die Engelse Bybel gebruik dan die woordjie swear, maar dit is nou nie in die konteks van swearing om te vloek in Engels nie. Hierdie swear is die aflê van 'n eed. Die Bybel sê, ek en jy as kind van die Here moenie 'n eed aflê nie. Ons mag nie sweer nie. En dan verduidelik hy dit weer, soos ons nou vir Paulus vir Jakobus leer ken het, in verband met erkende praktyke van hulle tyd. Nou, in hulle tyd was daar eintlik amper hierdie bose praktyk om wanneer jy 'n eed aflê, dan moet jy dit in die naam van God doen. So hulle het amper geglo, as ek 'n stelling maak en ek trek die Here daarby in, dan staan dit vas. As ek nie die naam van die Here intrek nie, dan is dit nou nie so 'n belangrike ding wat ek gesê het nie en ek het dalk iewers 'n loophole om uit dit uit te kom. Nou, hulle het geglo dat God self dan nou jou getuie word. As jy sê ek sweer in die naam van die Here, dan het jy hom nou as getuie geroep en dan sou jy daarby gebly het. Die praktyk het egter
gewys dat dit nie so gewerk het nie. Die praktyk het gewys dat daar eintlik 'n bespotting gemaak is van die naam van die Here. Want mense wat juis in die naam van die Here goed gesê het, het nie regtig gehou by wat hulle sê nie. Daar was later ook, as het by 'n eet gekom het, het hulle naderhand allerhande indrukwekkende praktyke ingeroep. Hulle het allerhande seremonies gehad. Kan ek dit sê, hartseer tot vandag toe in baie howe wêreldwyd word nog Bybels gebruik waar iemand sy hand op die Bybel sit en dan sweer. En eintlik wat Jakobus sê, dit behoort nie so te wees nie. Dit behoort glad nie nodig te wees nie. Inteendeel, die praktyk het gewys hoe meer mense sweer, hoe meer moet jy pas op vir hulle. Hoe meer hulle die naam van die Here inroep, hoe meer moet jy pas op, want dit het eintlik net valsheid geproduseer. Jakobus se pleidooi rondom integriteit is om te sê, as jy 'n kind van God is, moet jy die waarheid praat. Jy moet hou by jou woord. As jy sê dis ja, dan is dit ja. As jy sê dis nee. Jy het nie nodig om jou Bybel te bring en 'n hand op 'n Bybel te sit nie. Jy het nie nodig om te sweer nie. Mense moet jou kan vertrou. Jou karakter moet spreek vir dit self. Mense moet weet dat jy iemand van inbors is. Iemand moet weet, jy's nie een wat kort paaie vat en leuns vertel en nou 'n belofte maak en dit nou verbreek nie. Jou getuienis moet van self spreek. Dis so belangrik. Alles wat jy sê in hierdie lewe, is God in elk geval die getuie. Hulle het dit nou so gedoen in antieke tye, om hom in te roep en te sê, maar is dit nie maar in elk geval so nie? Is Jesus nie by elke gesprek wat jy voer nie? Is hy nie die een wat hoor wanneer jy vir jou kind sekere beloftes maak, of vir 'n kollega, of vir 'n kliënt? Hy hoor jy maak daai belofte. En die belofte wat jy maak is nie net een aan 'n mens nie, want hy is mos in elk geval teenwoordig. Jy het nie nodig om te sweer nie. Jy kan net die waarheid praat. Altyd die waarheid praat, sonder enige leuns. Die tweede ding wat hy aanspreek, gaan oor blymoedigheid. Kom ons lees vers 13. Is daar van julle wat swaar kry, dan moet julle aanhou bid daaroor. En die wat opgeruimd is, moenie ophou lofliedere sing nie. Nou, die vroeë kerk, dit moet ons sê, hulle was 'n singende kerk gewees. Hulle het elke moontlike geleentheid gesoek om letterlik uit te bars in lofsange en lofliedere. Paulus beveel aan daan 1 Korintiërs 14 vers 15 en vers 26 dat daar tye sal wees wanneer jy met die verstand sal sing en dan sal tye wanneer jy met die gees sal sing. En ek dink hier lê die sleutel vir jou en my as geesvervulde gelowiges. Hy sê, sover as wat dit in jou vermoë is, sing in elk geval. Bring lofliedere aan die Here. Moenie net wag tot jy weer iewers in 'n kerk is en daar 'n band is wat jou kan begelei en ons sing 'n paar vrolike en 'n paar meerstemmige liedjies nie. Nee, jy moet elke dag sing. Jy moet elke dag lofliedere sing. Hey man, al sê jou vrou jy's vals, hou aan met sing. Sing in die bad, sing op die toilet, sing in die kar, sing in die gang, sing as jy kos maak. Die vroeë kerk was 'n singende kerk. Maar wat Paulus by sê is, as jy vasgevang is in moeilike situasies, en dit lyk asof die donker wolke saampak om jou lewe, moenie dan ophou sing nie. Dalk is dit dan vir jou moeilik om met die verstand te sing van God wat 'n bron is en God wat groot is, want jy bevraagteken dit nou. Hy sê, man, dan begin jy in die gees sing. Sing in jou hemelse taal en maak God se naam groot en verheerlik hom en sien hoe dat daar iets in jou gees gebeur wanneer jy lofliedere tot eer van die Here sing. Ek lees weer wat Paulus sê, Efesiërs 5 vers 18. Hy sê, laat die Heilige Gees julle lewe volmaak en sing saam psalms en lofsange en geestelike liedere. Sing en jubel met julle hele hart tot eer van die Here. Sê altyd in die naam van ons Here Jesus Christus, vir God die Vader, dankie vir alle dinge. God se kinders moet blymoedige mense wees. Nehemia het daar in die Ou Testament gesê, hy het gesê, die blydskap in die Here, dit is my beskutting, wanneer ek 'n bly mens kan wees.
Nou, in Nuwe Testament tye, lyk dit vir my, as ek tussen die lyne lees, dat dit die ongelowige mense was. Die mense wat nie 'n verhouding met Jesus gehad het nie. Hulle was die swaarmoedige en mismoedige en swartgallige mense gewees. Hulle was hierdie wisselvallige val en opstaan mense. Die kinders van die Here, die wat 'n verhouding met Jesus gehad het, hulle was hierdie opgewekte mense, dat lig oor my duisternis kom skyn, dit het my lewe kom verander. Ek is 'n nuwe mens. En alles die omstandighede rondom my, teen my, my vertroue is in die Here. En daarom sal ek sing, en daarom sal ek jubel, en daarom sal ek bly wees. Die kerk van Jesus Christus, waarvan ek en jy deel is, moet altyd 'n dankbare, opgeruimde, singende groep mense wees. Die derde karaktertrek wat hy aanraak, is die van geloof. Vooral geloof vir genesing. Dis iets wat deel van die vroeë kerk was. Kom ons lees vers 14. Is daar van julle wat siek is, dan moet julle die ouderlinge van die gemeente laat kom, en nadat die ouderlinge die siekes met olyfolie in die naam van die Here gesalf het, moet hulle vir hulle bid. En 'n gelowige gebed sal die siek mense gesond laat word. Die Here sal hom laat opstaan, en watter sonde en siekte ook al gedoen het, dit sal hom vergewe word. Die ou vertaling het gepraat, die vurige gebed van die regverdige het groot krag. Nou, weer eens die agtergrond waarteen Jakobus skryf. Die Joodse geloof het geglo dat as iemand in smart is, of iemand siek is, sonde altyd die oorsaak is. Dis omdat jy of iemand naby aan jou gesondig het, wat jy dan nou siek is. En die vroeë kerk, lyk het vir my het iets daarvan gevat. Die kerkleiers het so ver gegaan om, hulle het eerste by die siekes uitgekom. En andersom, mense wat siek was, het eers kerk toe gegaan, voordat hulle na 'n dokter toe gegaan het. Want die kerk kon antwoorde gee, wat die wêreld nie kon gee nie. En selfs in die 3de eeu na Christus bewys buite Bybelse bronne dat die kerk nog steeds hierdie tipe geloof gehad het. Dat hulle nog steeds die siekes met olyfolie gesalf het, en daar's getuienisse van hoe die Here na hierdie handoplegging mense gesond gemaak het. Hier is my vraag vir jou as gelowige. Glo jy nog in die bonatuurlike? Glo jy nog in wonderwerke? Glo jy nog dat Jesus jou kan gesond maak? Meer nog, glo jy nog dat hy die gawe van gesondmaking binne in jou kan sit, en dat jy vir jou mense kan bid, vir jou siek kind, vir jou ouers, vir jou man of vrou kan bid, en dat die Here ook jou gebed kan antwoord? Dit was een van die boustene van die vroeë kerk gewees, om vir siekes te bid. Nou, ek wil in die tweede helfte van die preek so bietjie aanspreek wat hulle rondom hierdie geglo het. So die drie karaktertrekke wat hy aanspreek is integriteit, blymoedigheid en dan geloof. Maar kom ons kyk bietjie wat het die kerk geglo rondom geloofsgenesing en gebed. Vers 16 tot 18. Daarom moet julle sondes teenoor mekaar bely en vir mekaar bid sodat julle gesond kan word. Die gebed van iemand wat sy saak met God reg is, het 'n kragtige uitwerking, die versie waarvan ek vroeër gepraat het. Elia was 'n mens net soos ons, nogtans het hy ernstig gebid dat dit nie moes reën nie, en dit het vir 3 jaar en 6 maande lank nie 'n druppel op die aarde geval nie. Toe hy vir reën gebid het, het God reën gegee, die plante het weer gegroei. Kan ek gou 3 punte oor hierdie versies maak? Nommer 1, daar is soms 'n verband tussen sonde en siekte. Ek sê weer, die Joodse leiers het gevoel, dis altyd so. Smart, pyn, siekte, die gevolg van sonde in jou lewe. En dis wat die rabbies geleer het. Hulle het geleer, genesing kan eers kom as jy ander vergewe het, en as jy vergewe en vrygespreek is. Met ander woorde, jy moes reg gewees het. Nou as ons na Jesus se opinie oor die goed kyk, dan lyk dit vir my
daar's 'n bietjie meer diepte as net om 'n eenvoudige aanname te maak. Want aan die een kant weerspreek Jesus doelbewus die rabbi se siening rondom dit, wanneer hy byvoorbeeld met die blinde man as hulle vra, dan wil die disippels weet, is dit hy of is dit sy ouers, want dis hoe hulle geleer is, iemand het sonde gedoen. En dan sê Jesus, niemand het gesondig nie. Nie hy of sy ouers nie. Hier is nou 'n ander rede voor, dis sodat God se heerlikheid gesien kan word. Maar dan is daar ander kere wanneer Jesus wel hulle siening bevestig, soos in Matteus 2 vers 5, as hy vir die persoon sê, jou sondes is jou vergewe. So dit lyk vir my, ons kan nie 'n algemene reël maak om te sê alle sonde of alle siekte is die gevolg van sonde nie. Daar's partykeer ander redes daarvoor. Maar hier is wat ek dink wel bevestig word. Genesing na gees, siel of liggaam kan net gebeur wanneer jy by Jesus uitgekom het. Jesus is steeds die geneesheer. Sy krag het nie verander nie. Sy vermoëns het nie verander nie. Hy kan jou vandag daar in jou sitkamer gesond maak terwyl jy na hierdie woord luister en dit dalk geloof in jou hart wek, want gister, vandag en ewigheid is hy dieselfde. Maar hier is, lyk dit vir my die ding, jy moet nog steeds by Jesus uitkom. Dis die voorwaarde. Kom ons vat dit bietjie verder. Versoening met God en mense is nodig. Sonde het die vermoë om mure op te bou. Vooral twee mure, 'n muur tussen my en God en 'n muur tussen my en mense. En as jy sukkel met genesing, en ek sê weer, daar's nie 'n algemene reël wat ons altyd oral kan deurtrek nie. Maar hierdie staan vir 'n feit vas, jou genesing gaan nie kom terwyl daar 'n muur tussen jou en God is nie. Jy moet daai muur afbreek deur dit wat jy verkeerd gedoen het te bely teenoor God, teenoor mense, om te sê, ek het dit aan jou gedoen, ek is jammer, vergewe my. Of Here, ek het gesondig, vergewe my. En nie jou algemene gebedjie aan die einde van die dag en vergewe genadiglik al ons sondes nie. Nee, noem hom by die naam en sê vir die Here, ek het dit en dit en dit gedoen, vergewe my. Maar dit vra ook vergifnis vir wat ander mense aan jou gedoen het. En dan klink dit half wisselvallig, maar dit is nie, om te sê, selfs al gaan die ander ou my nie vergifnis vra nie, selfs al kom hy of sy nie sorry sê nie, ek gaan nog steeds vergewe. Ek gaan nog steeds vryspreek. Want sonder dat God my sondes vergewe het, en sonder dat ek ander vergewe het, gaan ek nooit genesing ervaar nie. Ek gaan nooit die volle seën van God in my lewe ervaar nie. As jy sukkel om dit te doen, kry iemand wat jy kan vertrou. Dit was 'n vroeë Christenkerk gebruik gewees. Mense het gereeld kerk toe gegaan, en omdat almal vertrou het, het mense voor mense kom bely, dis my sonde, of dis my tekortkom, of dis wat iemand aan my gedoen het, en dan het die familie saam daaroor gebid. En ek besef, oor die afgelope paar jaar was daar baie keer mense, en dalk is jy een van hulle, wat seer gekry het by kerke, omdat iemand nie konfidensieel met inligting gewerk het nie. Omdat mense dit wat jy in konfidensialiteit oorgedra het, vir ander mense gaan uitblaker het, en jy het seer gekry. Maar hier's wat ek weet, daar lê krag daarin, sê Jakobus, wanneer ek my sondes nie net teenoor die Here nie, maar self teenoor 'n mens bely, en ek myself accountable maak om hierdie ding te wen in my lewe. So ek wil jou aanmoedig, kry iemand wat jy kan vertrou, en met wie jy kan praat oor dit wat in jou lewe aangaan. 'N ander ding wat ek raak sien hier is, daar is geen perke aan die krag van gebed nie. Hierdie spreekwoord in die vroeë kerk maak vir my baie sin. Hulle het gesê, hy wat bid omring sy huis met 'n muur wat sterker is as yster. As ek gereeld bid vir my huis en vir my mense, dan word dit hierdie ondeurdringbare veiligheidssisteem wat my en my mense veilig hou. Gebed was letterlik hierdie kontak, en is dit steeds kontak met die lewende God. En dis hierdie kontak wat sy krag release, wat sy krag vrystel. Gebed was hierdie ding wat vir enige iets gewerk het, vir siekte, probleme, krisisse, en niks kon stand hou voor God se krag nie. Wat het verander? Niks het verander nie.
En jy wat dalk moedeloos is oor al die goed wat rondom ons gebeur, dalk moet jy weer hierdie geheim ontdek om oor alles te bid en die Here daarvoor te vertrou. Ons gaan in die komende weke onder andere kyk na Filippense 4 wat sê laat jou begeertes in alles by God bekend word. Die Bybel wat sê wees oor niks besorg nie. Daar moet niks wees wat vir jou te veel word nie. Wat jy moet bid oor dit wat vir jou skynbaar te veel word. Elia gebruik hy as voorbeeld. Hy het eers gebid vir droogte en toe gebid vir reën en dan vind hy dit nodig om te sê hy was 'n mens net soos ons. Hy was nie een of ander supergeestelike, superheilige nie, gewone mens met 'n verhouding met God. As jy 'n gewone mens is en jy het 'n verhouding met die Here, kan jy bid en jy gaan ook die krag van gebed beleef. Kom ons sluit af met die laaste twee versies. Sy uitdaging dat Christene altyd in die waarheid moet lewe. Vers 19. Broers en susters, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom laat terugdraai, weet dan dat hy wat 'n sondaar op sy dwaalweg laat terugdraai, hom uit die dood verlos en maak dat 'n klomp sondes bedek word. Nou, ek dink hier lê eintlik twee appelle binne in hierdie twee versies. Die een is vir jou en my as God se gelowiges om aan te hou om in die waarheid te lewe. Moenie wanneer die goed begin swaar gaan, jou rug op waarheid draai nie. Lewe die waarheid, praat die waarheid, getuig die waarheid, spreek die waarheid. Jy moet by waarheid bly elke dag van jou lewe en hy daag jou uit. Moenie wegdraai van waarheid nie. Christus is die ultimate waarheid. Jy moet in jou verhouding met hom reg lewe elke dag. Moenie afvallig word nie. Maar dit bring my by die tweede uitdaging. Hy vra dat ek en jy wat standvastig is in waarheid, ander wat afgedwaal het van die waarheid, dat ons hulle sal teruglei na die waarheid toe. Dat ons hulle sal kry om goeie besluite te maak. En aan die een kant moet jy bid vir sulke mense, maar aan die ander kant moet jy bly sobat. Moet jy bly preek. Moet jy bly vra. Moet jy bly bemoedig. En dis 'n snaakse gedeelte om reg te verstaan. Die een deel is verstaanbaar om te sê, as jy dit reg kry om 'n sondaar te kry, om weer sy rug op die wêreld te draai en Christus te volg, sê, het jy letterlik iemand uit die vuur uitgered, man. Jy het iemand se lewe gered. Jy het hom uit duisternis uit in lig ingesit. Well done. Jy het 'n goeie ding gedoen. Maar die laaste deel van daai versie sê, iets van dit het 'n klomp sonde sal bedek. Nou daar's party teoloë wat reken en dalk is hulle reg. Wat sê as jy iemand is met 'n passie vir siele, jy's iemand wat daarop ingestel is om mense by die waarheid te kry, dat die Here dalk so 'n bietjie sagter op jou gaan werk in oordeelsdag. En dat hy dalk van jou foute gaan miskyk omdat jy so diligent was om mense van Jesus te vertel. Jou getuienis wat jy het om met mense te deel. It's a matter of life and death. Jou getuienis is letterlik lewe en dood. Moenie wegskram daarvan af nie. Soek geleenthede om met mense te praat. Soek geleenthede om 'n appel te doen op die harte van mense dat hulle hulle saak met die Here sal regkry. Ek dink in hierdie boek Jakobus, die een ding wat vir my uitgestaan het van die begin af, waarin hy baie geraak het, is hierdie sogenaamde koninklike wet. Die wet van liefde. En ek wil met jou hart praat vandag en sê, strewe na hierdie wet van liefde. Om in liefde en genade op te tree, elke dag van jou lewe. Kom ons bid saam. Vader, ek wil in die eerste plek bid vandag, vir mense wat siek is by hulle huise. Omdat ons nie gewoonweg kan kerk hou soos ons gewoond is nie, is dit moeilik om nou hande op siekes te lê. En ek dank U dat U krag nie net daaraan vasgemaak is nie. Daar's voorbeelde waar U vir mense gesê het, gaan na jou huis toe en jou kind of jou dienskneg sal gesond wees. En dan het hulle dit so gekry soos wat U gesê het. En ek bid nou Vader in Jesus naam, daar waar mense in sitkamer sit,
dat U genesing sal bring, wat ook al die kwaal is, in die naam van Jesus. Ek spreek lewe, ek spreek genesing oor elkeen se liggaam. Maar ek bid Vader dat U vir ons as gelowiges help om vanoggend by Jakobus sommer net 'n paar goed te hoor. Dankie dat U Gees in ons harte werk. Of dit dan nou is oor integriteit, of dit is oor blymoedigheid, of dit is oor sommer net om God onwrikbaar te bly glo en U te vertrou vir deurbrake. Dankie dat U ons hierin help deur U Gees wat in ons werk. Ek seën elkeen vandag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Jy moet 'n mooi dag hê. Vrede. As jy baat gevind het by vanoggend se boodskap, share dit asseblief met al jou vriende op Facebook. Ons gaan jou nou die geleentheid gee om te saai. Ons wil eerstens baie dankie sê vir almal wat so getrou hulle tiendes bly betaal, sodat Siloam kan aanhou om te funksioneer. Boonbehalwe tiendes wil ons ook dankie sê vir offerandes, want dit help dat ons kospakkie projek en sendingsaksies kan voortgaan. As jy jou bydrae wil lewer, kan jy gerus 'n direkte oorbetaling doen in Siloam se bankrekening. Jy kan ook betaal deur Zapper of SnapScan. Seën vir die week. Dis eintlik baie maklik. Al wat jy moet doen is Zapper of SnapScan of download en jy moet dit download voor volgende Sondag onder, dan sal jy dit vergeet het. En tik dan jou bank in besonderhede in. As jy jou ma pa help, laat hulle dit doen. Hy vat ook 'n studente se kapitaalkaart en hy het myne gevat. As jy hierdie prentjie sien, dan kry jou SnapScan en Zapper app uit en scan dit. Soos hierdie. Dit was vinnig. Dan moet jy betaal en die adres intik en dan as jy weet nie hoe te spel nie, dan kan jy net maar 'n hartjie intik. Hoeveel moet ons insit daarso? Soos julle wil, maar maak seker in julle kinders sit nie te veel nulle in nie.